So, regtig. Eks. Maar ons is bly almal is hier. Ons gaan vandag met ons lering aan rondom Magda, is dit nog nodig dat ek daai of het jou. Okay. Ons gaan vandag so 'n bietjie verder aan hoekom ons met versoekings oor ons pad kom. Eintlik by nommer 7 is die antwoord, so ek wil nie te lang hier so draai nie. Ek wil graag dat ons by bladsy 7 uitkom sodat ons dit kan vinnig hoor wat is die probleem. So dus Titus 2 vers 11 tot 12 sê vir ons baie mooi, daar is 'n gedurende teerstand teen die vlees of van die vlees se kant af. Nou die vlees weet ons mos nou, lees hom hier kom, hoef ek nou nie my bril op te sit. Titus 2 vers 11 tot 12, lees maar. Want die reddende genade van God het aan alle mense verskyn en leer ons om die goddeloosheid en die wêreldse begeerlikhede te verloor, ingetoon en regverdig en vroom in die teenwoordige wêreld te leef. So al wat Titus vir ons sê, 2 vers 11 tot 12 vir ons sê, is dat daar is teenstand van die vlees. Die vlees weet ons mos nou, Galasiërs 5, 19, 20, 21, die vleesgedeelte, jou denke, wil, emosies, die sielsdimensie, denke, wil, dis jou vlees, julle mindjies oog, dis die vleesgedeelte, so die vlees gee nie sommer net op, ons het mos nou al daaroor gepraat, dat jou gees het tot bekering gekom, maar jou sielsdimensie het nog nie, jou gedagtes, verstaan jy, met die tyd word jy ons gevul met die Heilige Gees, jy is klaar gedoop met die Heilige Gees, as jy tot bekering kom. Ek sien nou dat hier op Facebook sê een weer, wat vreeslik prediker is, dat as jy nie kan in tale praat, het jy nie die Gees het. Grootste leen onder die son, grootste leen, dis die waarheid. As jy die Gees vir die Here gemaak het, dan het jy tot bekering gekom en die Gees van God kom woon in jou. Dis net so lekker liedjie, dat klink my stem net beter. Dit klink of dit moet so wees. Dan doen we het nog niet, dan zien we het al een nieuwe telefoon. So ons denke is altyd teen, ons denke, ons wil en ons emosies is altyd teen die Gees wat in ons woon. En teen jou gees, want jou gees het tot redding gekom. So dis die vlees wat ons van praat, jou denke, gedagtes. So dit moet nog in lyn kom. So die vlees gee nie sommer net op nie. Want nou 'n mens doen sonde omdat dit lekker is. Anders dan sal jy dit mos nooit gedoen het nie. Sonde is lekker. Nou wat vir my sê sonde is lekker, sonde is lekker. Dis hoekom ons veg elke dag teen sonde. Want sonde is lekker. Dis die wêreldse ding, dis die dinge wat die Satan vir jou voorhou. En hy bring hierdie goeders omdat dit vir jou lekker is en jy dit geniet het, dis hoekom ons dit gedoen het. Verstaan jy, so dis 'n kommitment wat ons teenoor God maak, om nou in die gees te beweeg. Verstaan jy, so dis 'n stryd. Die woord sê dis 'n stryd elke dag om die vlees te kruisig. So, hoekom moet, omdat dit lekker is, veg jy gedurig teen die lekkerte. Want om 'n pad met die Here te stap, wat die woord van die Here vir ons sê, neem jou kruis op en volg my, dis nie so lekker nie. Ons kan nie wees, man, dis nie so lekker om elke dag teenkanting en houe en pak slaag, dis nie lekker nie. So die vlees is gemaklik, jy kan maak wat jy wil, dis presies wat die Satan wil hê. So, maar om die wil van die Here te doen, is kosbaar, maar om pak te kry as gevolg van die naam van Jesus Christus, is nog nooit maklik en lekker gewees. So dis kom ons in die gees, jou mindset moet draai, anders dan gaan dit vir jou 'n struikelblok wees om 'n pad met die Here te stap. As jy nie jou mind draai na die kruis toe, en elke dag die teenwoordigheid van die Heilige Gees in jou lewe opsoek nie, gaan jy dit nie maak nie, dan gaan ons weer terug na die vleeslike deel toe.
Want daar is konflik en weerstand. Dis wat jy sê, daar is teenstand. Wikkels, as hulle toch te veel daar is, wil jy net vir die juffrou vra, dat hulle net tot bedaring kom vir 'n uur. Anders moet ek nou weer daar nie preek. Ek dink dis dan miskien die minste. So, daar is teenstand van die vlees se kant af. So daar sal konflik wees, gedurig wees. Dit beteken dat dinge binne in jou is wat moet sterf. Prys die Here. Wat ons nooit besef het, daar is soveel dinge wat ons moet aflê, wat jy nooit gedink het, maar ek het mos nie so 'n probleem met hierdie. Jy het, soos wat jy groei, dan kom jy agter, maar hier is dinge wat ek sou moet afsterf, ek sou moet klaarmaak daar. So in die gees wil, as die vlees wil dit nie sommer net laat gebeur het. Sommige dinge sterf maklik, ander is meer pynlik. Verstaan jy? So afhangende van hoe diep hierdie wortel geskiet het binne in ons. So dis al. Genade ontmoet jou, maar gelukkig, soos die woord van die Here sê, die genade van God is groot vir ons. Want die Here weet weer wat se battles ons gaan. Is dit nie kosbaar nie, man? Die Here weet weer wat se storms ons gaan. So kom ons gaan aan. Begin jy van vooraf leer. Ek wil hierdie, wat ek so bietjie skiep, man. Ek wil graag by die goede, dis van net 'n klomp goed dat ek nou neergeskryf het. Ons probeer maak die buitekant mooi, ons glimlag en al hierdie goedes, maar eintlik die binnekant is daar 'n worsteling. So, Jesus weet reeds, hy vergewe, hy reinig, hy herstel en al hierdie dinge. So, dis wat genade doen. Kom ons gaan aan, Hebreërs 4, laat ons met vrymoedigheid na die troon van genade gaan. Verstaan jy, want dit is wat genade, dis waar die Here inkom. Waar hy weet, ons struggle met die vlees, ons sukkel met hierdie dinge, maar Hebreërs 4 sê, ons kan met vrymoedigheid na die troon van genade gaan. Want God weet waardeur ons gaan. Jy word versoek, God sê, kom nader. Jy is te swak, jy is te skaam. Sonde wat by die deur wag, hy waarsku vir ons. Kyk, hy sê, sonde, hierdie herkind en naby, dis die Hebreëse betekenis van, hy sit hier. Dis soos 'n skelm, wat sit te wag by die deur, as jy die deur opmaak, dan is hy. So, dis wat die Hebreërs beteken, van sonde lê en wag vir jou by die deur. Hy sit, hy kan nie wag om sy kans te gryp. Dis wat dit eindig. So, wat ek maar net hier, is net daai een kykie wat ons verkeerd kyk, net een boodskap wat ons verkeerd hoor, net een drankie, net een aand uit, al hierdie goed, is net 'n klein kompromie aangaan, wat die Satan vir jou sê, jy verdien dit, jy kan later berou hê, en verstaan, en kyk, hy is daar om sling saam, jy verdien, so, jy weet mos jy kan later regmaak, en as dit nou nie gebeur, hy sal nie dit vir jou sê, as jy nou nie kans kry, wat gaan jy dan maak? Want almal het ons daai ding, ek weet daar is 'n pastoor in, ek wil nog goeders luister, wat eintlik daai net van Reewald het 'n ding geskryf het oor, hierdie by die begrafenis, almal is hemel toe. Ja, daar is maar weinig van die hemel daar. Yes. Maar nou ja, ek het vir my meisiekind ook al aangepraat en gesê, my kind, soos jy gelewe het, so sterwe jy. Ek sê, moenie vir almal sê, want jy hoor mos, man, dis 'n God loonaar gewees. Dis papa se eerste dag in die hemel, verjaarsdag in die hemel. Want papa brandlik sy murg in die koop, man. Hy is nou op 'n beter plek. Hy is nou op 'n beter plek. Nie sy murg koop, papa. Ja, nou van mama. Nee, o Here. So praat, dis hoe versoeking praat. Adverteer plesier, maar verberg die kettinge wat jy na die tyd insit. Ons kan sien hierdie groot wynadvertensies, maar as jy agter, dan sien jy gebroke huwelike, jy sien dit as in die straat rondhardloop. Dit sal nie, die advertensie wys plesier, lekker, wonderlik, maar na die tyd sit jy in 'n ketting, verstaan jy, wat jy sukkel om uit te kom. Alkoholiste het nie begin, alkoholist raak. Alkoholist het begin met 1 bier.
En op die einde van die dag, dis wat plesier, waar ek nou vir plesier, dis hoe ek alkoholist gebruik het van saam met die chommies en plesier en lekkerte en die genot van die lewe en op die einde van die dag, toe ek nou met niks sit, toe staan niemand in my maat, ouens sê, pas op my kind, want my ouers was nie drinkers, maar hulle het my gewaarsku. So dit sal nie, konsentreer op die oomblik, maar verwerk die oggend daarna. Ons is wat net nou, ons lewe mos nou vir nou se genot, nou se plesier. Verstaan jy? Ons praat ons van versoekings, hoekom hierdie dinge? Verstaan jy so, ons leef vir nou, maar môreoggend, as jy wakker word, en jy wil jou hand afvreet, dat jy lê hier by 'n vrou in 'n bed, wat jy nie weet, joh, magtig, my keuse was dan sleg vanaand, of gisterand, dan onthou dat jy 'n getroude man. Ja, ek praat hierdie goed dat mense ons, ek weet, ek ken hierdie lewe, ek ken hierdie is gevaarlike dinge. Dis nou se plesier, maar môre, okay, nee, hoor jy so, daar is jou offer. Dit het die Satan nie vir jou gesê nie. Weet jou geheime gesprekke, maar nie die gebroke huwelik nie. Ons kyk ons selfoon, is daar ons lang gesprekke. Ek is nog 'n lelik uitgevang, want ek het nie gedink die bly die dinge te history nie. So toe word net op die history ingegaan. Eers die ekstra beskrik, my. Ja, ek het sommer besig met die foon in die water, want dis die enigste rede wat ek nou kan. Maar toe is dit te laat, die hele history lê hier. Sjoe, verdomde fone. Pornografie, maar nie hoe dit intimiteit met God. Want dit is verdraaide liefde. Pornografie is of, soos wat dit nou alledaags in die lewens hier in Amerika, is dit mos nou liefde, seksueel intimiteit. Verstaan jy dit? Dis verdraaide intimiteit. Dis verdraaide liefde, want God is liefde. Die wêreldsgod is die liefde. Wys jy die applaus, maar nie die slawerny wat ontstaan wanneer die mense se goedkeuring nodig het. Dis nog wel 'n groot ding hierdie. Ons soek mos applaus by mense. Ons soek aanvaarding. Ons soek erkenning. Nou raak hierdie ding soos 'n spyskaart. Jy kan nie daar sonder nie. Veral ons predikers ook, maar die mens, omdat jou selfbeeld so vernietig en afgebreek is, omdat daar niks in jou lewe is nie, verstaan jy, nou soek jy aanvaarding en jy soek liefde by mense. Jy soek die applaus van die mense. Mense wat vir jou kan sê, wragtig, hoor jy, Christine is daarom 'n goeie mens. Of wie verder hulle maak dan lekker kos. Verstaan jy? Sonder daai applaus kan jy nie survive. Jy kan nie oorleef nie, want jy wil hoor, ook in die besigheid werk, dis dit wat jy anders van jy wil weet, is 'n goeie kos. Verstaan jy, maar 'n mens raak later so met die applaus van die mense, dat jy vergeet wie jy werklik is. Jy kan nie survive, jy kan nie oorleef sonder hierdie applaus in die lewe. So, deel 3, kom ons gaan aan. Wanneer versoeking aan jou deur klop, Paulus skryf hier aan gelowiges, moenie so gefascineerd raak aan Satan dat jy jou eie verantwoordelikheid vergeet. Pas op nou. Ons het 'n manier om vir alles vir Satan skuld te gee. Dan is dit nie Satan. Moenie alles in jou lewe altyd, man, wie die Satan is weer vandag agter my. Jy lieg. Jy lieg, hy is elke God se dag agter jou. Elke oomblik op kind van die Here se lewe. Want wat is versoekings? Dis die Satan is elke dag. Moenie nou as jy nonsens aangevang het, nou konfronteer jy die Satan. Jy lieg. Jy het die keuse gemaak. Gee hom daarom ook nou 'n bietjie blaaskans. Maar sjoe. Die amper sê ek nou arme Satan. Maar ek kan seker aan vandag ook 'n bietjie sê arme Satan. Ja, want dit is lekker vir ons om te kan sê,
altyd die Satan skuld gee vir alles wat in ons lewe verkeerd loop. Nee mense. Die Here sê in sy woord, ons het ook 'n keuse, ons het ook 'n besluit in die lewe. Kan ons stop net hierdie gou vir hierdie blom, dis 1 Petrus 5 vers 8. Dat ons hom net so vinnig lees, dat ons daar nie net so alles op Satan blameer, dat ons daarom so 'n bietjie hoor. Ons het het jy oor op die dankie, lees hom net uit. Wees nugter en waaksaam, want julle teenstander die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan versling. Daar lê die geheim, die kernwoord, hy soek. So as jy oopmaak, sal jy verslind word. So die keuse lê by jou. Nie by die Satan, hy kan aan jou niks doen wat anders jy hom toelaat. So as jy hom toelaat, dan gaan hy jou verslind. Dis soos om onder water te wees, maar jy dan 'n suurstofbottel of 'n suurstof ding hier. Ekskuus, maar as die suurstof uitgetrek word, dan gaan jy ook vol water loop. Dis nie waar mense, so as jy die deur oopmaak, gaan versoeking kom. Maar die woord sê, as jy hom teëstaan, dan vlug hy. So, hoekom voel ons al hierdie goeders? Mense, dis ons eie skuld. Dis ons eie, ons wil altyd iemand anders, om ons terug tyd van Eden, ons wil alweer blameer. Wanneer wil ons sê, dis ek. Hande vir jou boesel. Dis my skuld. Ja? Ons sukkel, want trots en hoogmoed maak, dat ons ander wil blameer, en nie vir onsself. Hoor, ek het 'n verkeerde keuse gemaak. Ek het 'n verkeerde besluit gemaak. Ek het verkeerde dinge gesê. Ek het verkeerde... Sorry. Wie? Ek wens mense, veral predikers, kan 'n bietjie van die verhoge van die trone en van die wat so goed afklim en sê sorry. Sorry, ek het verkeerd hier gedoen. Wie jou gemeente het vir jou soveel meer respek as jy kan sê sorry man. Dit wat ek vir julle geleer het. Want daar's 'n gemeente, want ek sal nou nie sy naam noem nie, wat dan het hy die teaching, dan het hulle die teaching, dan het hulle weer, en by elkeen se teaching is 'n Amerikaner. Dis boos man. Die Amerikaner sê so, dan sê hy Benny weer dit, dan het George Meyer weer hier 'n ding uitgeraak. Verstaan jy, dan is dit, wat is daar ander een wat ook sy hartjie so snaaks kan, wat so skatteryk het? Joe Ross. Dan is dit, verstaan jy, dit bly net met die goed. En niemand kom na die woord toe. Ja, want hulle bly ons, kyk is hulle so lieg. Ja, hulle knip hulle oog, want hulle kan nie vir die oog kyk. Ons het check as pastoor het so begin knip. Ek sê my jammer vir hulle. Maar wie wat die kosbaar het? Wanneer kan ons uit onsself praat? Want as jy by die gees van die Here is, jy moet dan nie vandag gewees, want ek het nou so lus om te preek, wat ek gisterand gekry het. Amen. Wie ek leef vir 3 ure, leef ek wakker, ek hoor elke geluid in die straat. Dis wat die Here met my praat. Jo. So, ek is so opgewonde. Maar as ek agterkom dat God begin praat, dan wil ek wakker lê. Ja. Verstaan jy, men, jy is so opgewonde, want hier kom openbaring. Wie ek het 'n openbaring gekry dat ek nog nooit dit so gesien het. So ek kan 'n teaching kom gee. Dit was nie 'n teaching, ja, seker ook wel. Maar ek kan vir jou iets nuuts en vars kom sê. Wat die Gees vir my gewys het. En God se Gees sal nie vir my iets hier in die nag op 'n dwaling, want ek is kind van die Here. Ons is kinders van die Here. Verstaan jy, so iets wat 'n mens kom deel, kom sê jy wat jy die oortuiging uit die woord uitgekry het. Want die woord sê die woord, ek sal nie vir jou brood, flip gee jy brood vra nie man. Wat se Vader is dit? Wat hy, Jesus vir alles ons weet, elkeen weet, God weet, dit wat jy gaan deurgee, het jy 'n verantwoording wat ek moet verantwoording doen. Vir dit wat ek vir iemand deurgee. Elkeen een van ons. Maak nie saak met wie kom, miskien daar by julle op die piek. Verstaan,
Hier is iemand wat nou die Here, en jy het die Gees se wysheid en kennis nodig, want anders moet jy verantwoording doen, jy verkeerd dit. So as jy nie het, jy bly stil. Maar moenie lieg nie. Moenie sê die ene sê so nie, daai ene sê so nie. Ek sê nie moenie lees en moenie luister na mense. Dit is nie wat ek sê nie. Maar weet ons het 'n termometer binne ons, die Heilige Gees. Die oomblik as jy 'n ding lees of hoor, dan is jy 'n trigger. Pas op. Want skielik stem jy nie saam met. As jy nie saamstem nie, is dit omdat jy nie moet saamstem nie. Want daai persoon is ook net mens. So ons moet leer om by die Gees. Nou is dit dis lekker om net van uit die ene se mond te praat, en daai op die einde van die dag, ons klink vreeslik slim, maar eintlik weet jy niks. Waar is ons nou? Kom ons gaan aan. Sien net die video, hierdie papiere van jou werk. Ek het daar nog. Ons eie begeertes maak, die wêreld maak, sy vlees maak, gees, ek wil nie meer herinner. Die duiwel het my dit laat doen. Veilig goed. Ek moet klap maar net so, ter as hy hier rondom my staan. Jy kies nog steeds. Hy kom, dit wat ons nou sê, hy kom met die versoeking mense. Hy kom met na jou toe met die, maar jy kies. Moenie vir my offer, jy sal nooit voor God wegkom met daai storie, maar dis die duiwel. Ons weet dis hy, maar jy kies. Jy het steeds bekering nodig. Jy het grense nodig. Dis wat, jy het wysheid nodig. So kan het laat staan om grense te toets. Ons is soos klein kindertjies, ons toets die water. Prediker, wat het hy wat ek altyd sê? Ek dink dis Prediker 8 gesê, ek is nie seker nie. Dat ons altyd die water toets en sê, nie maar niks gebeur nie. Verstaan jy? So, dis hierdie ding. Ons bid, lei ons nie in versoeking nie, maar dra die versoeking in ons sakke rond. Dis dubbele standaarde. Hoe kry jy dit reg? Here moet net tog net een versoek. Jy dra die versoeking, jy laat dit toe. Jy het die keuse, ons dra die versoeking in ons. Jy kan sê Satan by. Kry jy reg. Mense, die groot ding is, ons wil baie dinge op ons eie krag doen. Ons het nie die krag. Ons het die wysheid by God nodig. Dis weer waar die verhouding kom. So, ek het by die reep in waar ons gehad het, wat ek gehad in Namibië. 'n Ou moenie vir my sê ek kan nie. Want dan sê jy God kan. Nog nooit. Niks. Daar is een ou velle verkoper. Hy het nog lekker dronk ook. Min wetende dat hy my antwoord gegee so in sy wyn. Wat hy gesê het, alles wat die moeite werd is, het 'n prys gehad. Alles wat die moeite, die Satan los nie net sommer, maar ek het nog altyd 'n keuse. Ek het nog steeds 'n keuse. So moenie daai sien. Ons gaan nie by God wegkom met daai een. Daar waar die deure toe gaan, ligte af en niemand kyk nie, het jy die besluite. Hier in die donkerte. Jy dink niemand sien jou raak. God sien elke beweging. Dit is maklik om vir mense te belieg. Dit is die maklikste ding, maar pas op dat dit nie later in die lig kom. Waarmee jy was besig was, want God gee vir jou, God wil jou nooit verneder, dis nie God se hart. Hy wil jou nie verkleineer nie. Maar as jy gaan aanhou met die ding, gaan God dit in die lig bring en dan gaan daai skande vir jou seermaak. Soos vir my. My naam het in Durban gaan draai. Wat het jy gedoen? Wat ek in die lewe gedoen het, in my sondige lewe, toe kom ek in Durban uit, mense wat my iewers gesien het, in my dronkenskap, en toe kom maar in my pa se vriend. Ek kan maar drink Frans so kwaai. Ja, toen nam ik me vooruit. Precies. Precies.
Presies. Dis waar hy hardloop. Ek kan op die werkste maanden, mense is nie raak gekeken. Stories hardloop met tekkies, hy loop nie met hoor skoene nie. Wat moet ek dan doen? Jou hart het 'n groter skat nodig. Jesus. Waar jou skat is jou hart. Jy is vir Christus geskep. Vir sy mense, ons moet hier 'n mind change in ons lewe. Dis waar die eer, ek praat Sondag hieroor, dit is kom ons dan op die groepie gesit, dit is almal, ek preek vir my nou. Kyk maar op die groepie, wat ek iets baie spesiaal, wat vir God heilig is. Ons is heilig vir God. Want hy skat bly hier. So ek en jy is heilig, want hy sê, wie is heilig, want ek is heilig. So ek en jy is heilig, wat die Here Jesus Christus aangeneem. Nie enige een. As jy nie Christus is, jy nie heilig nie. Jy is onheilig. Jy is 'n heiden. Maar as jy Jesus aangeneem het, is jy wedergebore kind van God. So jy is heilig. Dis wonderlik, man. Jy is vir God geskep. Jy is nie geskep vir die wêreld nie. Ons is geskep, ons is geskape om God te verheerlik. Verstaan jy? So ons moenie in versoekings toegee nie. Onthou, ons word mos nou vernuwe in ons gedagte. Jy word vernuwe in jou hart. Alles word vernuwe. Want ek het in jou 'n nuwe mens geskep, sê die Here. Ek is besig om vir jou 'n nuwe mens. So ons het van ons kant af 'n verantwoordelikheid om in die weë van die Here, ons moet die aangesig van God aan mekaar elke oomblik opsoek. Voordat ek iets doen, breek jouself. Gaan ek God verheerlik? Deur dat ek nou doen. As ek iets moet sê, as ek iewers moet optree, enigiets, Here, dra dit u goedkeuring? Want ek is vir hom geskep. Ek is vir hom geskaap. So ek moet by hom eers toestemming vra. Niks het Jesus gedoen. Mense die Here Jesus het mos net hier kom op aarde kom rondwou. Okay. Nee man, hy het nie hier kom rondwou vir niks nie. Hy het vir ons 'n voorbeeld omstel. So die elke ding wat hy gedoen het, het eers by sy Vader toestemming gevra. Dis presies wat ek en jy moet doen. As sê nou maar Springbok, wat is dit? Reflect. Hy reflect. Nooi my om nou daar te gaan preek. Ek kan Jesus, dis daar nou 'n geleentheid. Wow, ek ken dit. Raak rustig. Is dit wat u wil hê, Here? Want nou gaan preek jy daar. Na die tyd voel dit so leeg soos 'n blik. Niks het gebeur. God het nie gesê ja nie. Dis mooi, dis wonderlik, dis ook 'n Pinkster, dis God, daar's niks fout nie. Maar dis nie, God het nou vir jou miskien hier ekstern fontein toe. Daar sit so 3 in die kerk. Jy moet ek al my geld uitkry vir 3 mense. En hier kom al 3 tot bekering. Man, alles in die lewe moet ons eers by God toestemming vra. Alles, mense. Jou diepste honger kan nie deur sonde bevredig word. Net Jesus. Nou kom ons, Jesus kan nie deur jou sterkte, nee, maar ek wil hierdie. Dis ek wil hier by die punt kom. By die punt van die punt. So waarom voel versoeking sterker nadat jy Jesus begin volg het? Die eerste puntjie. Omdat Jesus volg nie beteken dat jy 'n lewe sonder konflik sal binnegaan. Om Jesus te volg beteken nie, ons almal dink, Jesus, nou die maan skyn en roos. Jy stryd, daai naam Jesus dra terug. Geweldig. Wat het met die soldate gebeur in die tuin? Toe hulle sê, Jesus. Toe lê hulle almal op die grond, want daar's te groot krag in die naam Jesus Christus. Nie die naam Jesus, want die baie parogese wat ook Jesus is, maar die naam Jesus Christus. Daar dra uit soveel krag.
Verstaan jy, die oomblik toe Johannes in Patmos omdraai en hy sien wie dit is, toe val het, toe sit nie meer die Jesus teen wie se skouer hy gelê het nie. Ja, natuurlik is dit nog altyd wat die Here wil hê, kom na my toe almal wat vermoeid en belas is, verstaan jy? Maar toe hy sien wie dit werklik is, dis nie die Jesus wat hierdie is die Seun van God, verstaan jy? Toe sien hy 'n ander prentjie van Jesus, daar's krag, man. In sy teenwoorde, sy magneetveld, man. Mense sal jy nie kan staande bly. Dis daai Jesus. So om hierdie Jesus te volg, beteken nie 'n lewe sonder konflik, want mense, kom ek sê vir jou, die wêreld haat Jesus Christus. Die wêreld, en wie dryf dit? Nou kom ons by die Satan dryf. Hy dryf. Die woord sê dit gaan erger en erger word oor hierdie naam Jesus Christus. Oor niks anders, want geen konflik in hierdie wêreld. Geen konflik in hierdie wêreld is 'n konflik sonder die naam Jesus Christus. Alle stryd in hierdie lewe gaan oor daai naam Jesus Christus. Satan werk net met 'n ander prentjie, maar hy kom terug. Jesus Christus. Hy gebruik mag, gesag en al die, want dit gaan oor as jy kan wegkom deur die mag wat jy kry van Jesus Christus af, dan sal hy dit doen. As jy jou deur versoekings kan wegkry van die naam Jesus Christus af, dan gaan hy dit doen, want hy weet, ons hele lewe hang van Jesus Christus af. So konflik gaan na almekaar. Man, kyk net hoe kom mense tot bekering. Toe jy jou losbandige lewe gelei het, toe was dit fyn. Vrou is ons disipel gemors het, toe was dit fyn. Ag, daar is so 'n bietjie geblaf, en môre is dit weer fyn. Ag, toe maar wat, dis so right, ons almal dink. Ag, toe maar wat, ons almal hoor hier. Ag, toe maar wat, dis net fyn. Maar die oomblik toe jy die Here aan, toe kom die konflik. So waaroor gaan dit? Oor die naam Jesus Christus. Nou is jy skielik 'n godlasteraar, nou is jy skielik weer te heilig. Nou is jy sommer, verder, jy is nou sommer ook 'n pastoor. Verstaan jy, nou kom al hierdie goed, hierdie konflik. Prys, dit gaan oor Jesus, man. Moenie dink jy gaan minder, nou gaan hulle kom. Nou gaan hulle kom en God laat dit toe. Halleluja. Jy het 'n lewe binne gegaan waarin jou loyaliteit verander het. Jy was loyaal teenoor die wêreld. Nou is jy loyaal. Dis hoekom ek sê, mense, jou aanbiddingsplek, ons moet loyaal wees. Ons verhouding met God, jy moet loyaal wees, Jou loyaliteit is nie meer, ek wil nou geld maak. Hoor jy, ek sal moet vir my ou dag, nee, dis nie meer my droom, dis nie my loyaliteit. My loyaliteit is niks in die wêreld, Jesus Christus. En as jou loyaliteit gedraai het na Jesus toe, raak jy ongewild, want jy praat nie meer dieselfde taal as die wêreld. Want nou sit ons by 'n braaivleisvuur en ons kuier, ons klomp wil nou oor die Here praat. Hulle wil, hoor jy, ek sê moet sien, ek weet hier's 'n area wat nog redelik ryk van diamante is. Yes, ek is nou net so vervelig. Want die probleem is, ek weet hoe lyk jy. Jy erken nou die vyand wat ons vroeër vermaak het. Onthou ons, die woord sê, ons het 'n wyl voor ons, wat is dit? 'n sluier voor ons gehad. Want sonde maak jou blind. Samson se oë is uitgesteek. Sonde maak jou blind. Maar die oomblik toe jy Jesus Christus aanneem, toe sien jy. Julle, ons praat baie daaroor. Nou sien jy, my magtig man, ek het gedog dis alright. Nou kom jy agter, maar dis nie so alright nie. Dis nie wat God soek nie.
En dit maak jou nou baie ongemak, want die vyand het dit nooit vir my gewys. Maar nou wat ek by die Here is, en jou gewete word gevoed deur die Heilige Gees. Die Heilige Gees maak dinge wakker nou binne in jou gewete. En omdat jy die Gees van God nou in jou het, nou luister jy na daai fyn stem van die Heilige van jou gewete. Want die Gees praat deur jou gewete. En ek wil doen wat reg is. Ek wil nie meer doen wat verkeerd is. Ek het dit nooit so gesien. Prys die Here. Satan het dit altyd toegemaak. Nou is hy kwaad. Satan is kwaad, omdat jy nou sien hy het gelieg. Het jy nou gesien mense wat ons lieg, hulle is kwaad vir jou, oor hulle gelieg. Ja, hulle is kwaad vir jou, oor hulle gelieg. Jy is uitgeval. Ek ook, jy sê man, ek het net so kwaad gewees. Maar ek wil sommer nou beklei. Ag man, gaan. En loop, maar nie ek loop, ek weet nie wat om te sê. Jy sien begeertes raak wat jy vroeër gehoorsaam het. Dinge wat jy begeer het ek gegou voor. Nou sien ek, jy sien man, dis wêreldse goed. Moenie hier 'n skat in mekaar maak, daar motte roesie man. So my begeertes sien nou meer hierdie. En die Satan het jou opgevreet deur vrees vir jou dag. Ek moet net, ons ou vriend, ou hippie wat ook hier met die lang hare en die getatoede vrou. Ek met my ou vriend, aan die ander kant in Rospin, ek praat nie slyp van hom nie, hoor mooi. Ons het nog dierbaar mense. Maar ek prys God vir wat gebeur in sy lewe. Want sy motto in Rospina, kyk jy nou so 100.000 rand 'n maand. Joe. En ek sit tevrede brood en groente. Ek dan bly, toe die ou jippie vir my sê, "Bierman, bou dan vir ons hier 'n braai." Jesus man, hy het nog nie gepraat, ek sê basies so mens. Want ek weet hier gaan nou braai. En ons het elke aand gebraai en potjie. Nie weer het ek groente en brandbrood gevreet. Halleluja man. Maar sy motto was, hy het so vrees gehad, sy het so 'n paar rooiwyne oor sy ou dag. Hy wil as hy aftree moet hy hierdie selfde salaris. Hy het niks. Hy het nou seker Sasa, vrou het Sasa, so dit is nou wat 5.000 wat saam. Die Here kan daar met 'n water kom roer man. Is dit van ons wat ek so voel wat ons so beplan het vir en nou die Here. Ja. Yes, like nog hier night dekkies sien. Ja. Sy night dekkies terwyl haar man in Amerika werk. Nou is jy op die plekkies, die hakke is weer geskiep. Ek maak meer so. En jy leer, hierdie is my vreese kosbaar, jy leer dat heiligmaking nie plaasvind deur voor te gee dat versoeking nie bestaan nie. Yes. Versoeking is daar, maar heiligmaking is iets hier binne. Die baie dieper waar ander nie kan sien. Dis heiligmaking. Dit gebeur wanneer jy in Christus bly. Wat gebeur? Versoeking. Ons praat hierdie stukkie oor versoeking. Wanneer jy in die Here bly, deur die Gees wandel, man, verstaan, wees dankbaar man. Verstaan, mag dan nou begin ons op al meer, wat is versoeking? As jy in Christus bly, as jy by die Here bly, dan sal dit, wat sê David Wilkinson het vir my so 'n mooi ding wat hy sê, jy kan mos as jy reeds onder die water is, wat? Moet nou nog nat word. Verstaan jy? Jy's reeds nat. Dis wat versoeking is. 'n Sondaar kan nie versoek word nie. Onthou dit altyd mense. 'n Sondaar word nie versoek, hy word net nog verder verneder, want Satan wil hom op 'n punt kry dat hy sy lewe moet lewe. Maar ek en jy, daar's net een
wat deur versoeking kan gaan, en dis 'n kind van God. As daar nie versoekings in jou lewe is jy nie 'n kind van God. Die woord sê, die woord sê, so as jy deur versoekings, moet jy God prys. Ek weet dis nie maklik, die mense, ek val net so, ek raak net so opstandig, dis geen plesierie man, maar een ding weet ek, Here, ek weet, dis my termometer om te weet, ek is nog by die Here. As ek nie deur versoeking is jy nie by die Here. Dit moet dan. Jy moet teenkant. Omdat jy 'n Christen, jy bly in Jesus. Ek het dit een droom. Om deur die Gees te wandel, jy wandel in die Gees, want die woord sê wandel in die Gees. Jou denke word deur die skrif vernuwe. Die woord van die Here verander ons gedagtes. As ons hom lees, nou ontdek ons Jesus Christus vir wie hy is. Ons ontmoet iemand wat ons nie geken het, want die skrif verander my. Ek verstaan nou wat regverdigmaking is, ek verstaan nou wat God se hart is, hoe hy wil, want dis ons menu, hoe sê jy wat? Jou boodskap. Deur gebed, God, Satan haat gebed mense. Hy haat 'n man en 'n vrou wat op hulle knieë is. Hy haat dit, want hy weet hier's 'n gesprek, en hy weet hier gaan iets gebeur hierso, want God gaan iets openbaar in jou, wat hy nie like en dan moet hy weer hard doen. Nee, daai vers moet toch wel 'n redelik fiks wees ding. Iets wat so heeldag te hard doen. Prachtig, hy kan nie op Pepsos. Hy haat, want jy vlug van sonde af weg. Jy wil nie meer sonde doen nie. Heiligheid nastrewe. Jou Here, U sê ek moet heilig wees, want U is heilig, ek streef daarna. Eerlikheid, eerlik bely. In jou hart, Here, ek is werklik, sorry, ek het nou verkeerd. Dis daai. Van God se genade afhanklik bly. As sy genade, was ek en jy toe. Ons was hier, want dis genade wat ons hier staan. Dis genade wat ons vanoggend ons oop. Dis genade dat ons gesondheid geniet. Dis genade dat ons vir iemand kan bedien. Dis alles genade. Dis genade dat U my sondes vergeef. Alles is genade. Here, ek kan nie sonder U genade. Daar's nie 'n manier. Ek is afhanklik van U genade. Want dis genade wat my in die hemel gaan bring. Nie dit, die mooi dinge wat ek doen en. Maar ons doen te veel verkeerd. Dit gaan net U genade wees wat maak dat ek in die koninkryk van God kom. Nie deur werk en van deur U genade. Preek daai kerk weer saam. Fyn. Oorwinning is soms eenvoudig. Hoekom is by hierdie goeie mense praat van om uit te vertrek, uit te stap, waar God nie verleer is. Sorry mense, ek gaan nie. Dit is ook nie baie wat vir my naar is. Jy weet dat wat iemand sê, sorry. Dis hoekom ek en my vrou nie. Ek kan nie, as iemand wil vervloek en skel en raas en remoer en, sorry. Want ek bedoel, ek wil heilig word. Ek wil meer heilig, so ek stap net uit. Of ek vir my 'n kuier by. Of verstaan jy, ons is ook nie vreeslike kuier. Ek moet nou nie sê as ek net nie by jou kom. Ja, anders moet ek nou ondersoek en sê. Ek wil ook nog my woorde weer. Dit is nou wat my is heeldag. Is hier iemand wat 'n bietjie vir my doen? Is dit genade? Nee, dit is dan nog nie reg. Jy verstaan dan. Dis jou man. Waarom kry jy die woord? Ja. Die tweede een, om nie deur die boodskap bestuur nie. Dis maar as jy nou 'n boodskap by jou kom, voorbeeld, nie daar is baie goeders man, dan, waar ek net iemand, ek het nou juist in hierdie week,
of laasweek iemand reg gehelp. Jong, daar is dit net soveel boodskappe wat terugkom. Ek lees dit nie. Ek gaan nie. My Bible is my Bible. Is myne. Ek het gedoen wat die Here sê, ek het jou vermaan. Jy hoef my nie eens te antwoord, want jy gaan nie antwoord. Wat gebeur het? Vrees, ek het net so lang leesstories, ek nie eens geluister. Ek delete en ek luister nie verder. Ek het net gedoen wat die Here sê. Jy weet dat jy vir my sulke lang boodskappe stuur is om jouself te regverdig. So ek kyk dit nie. Jy kan maak namelijk wat jy wil, dis alright, dis fine. Om jou Bybel ook te maak. Lees het nog weer so slag. Om iemand te bel en om verkeerde redes. Nee, ek wil wel wat slag kry oor daai. Dat is het nie in God se wil gewees. Dit is niks wat God eers te doen nie. Dit is my eie begeertes gewees. Om op jou knieë te gaan. Eenvoudig, sê Here, afhanklik van U. 'n Stil nee, wat nie aan versoeking gee. Nee. So eenvoudig. Nee. Kom ons gaan vinnig daar, hoe snel met hierdie. Wanneer jy val, mense, wanneer jy in versoeking val, moenie soos 'n hond voel nie. Ons almal val elke dag. Of ons dit moedswillig te doen, en of ons dit nie doen nie. Moenie weggaan. Ons doen sonde moedswillig. Wys by mense wat die sonde moedswillig. Ons is moedswillig, man. Ons toets die grense. Nee, ek toets die grense ook. Ek weet, ek doen nou, maar dan toets ek dit. En dan, maar as jy val, jy het nie vir jou vrek geval nie. Kyk net, as jy nog so kan maak, dis genade. So, dankie Here. So kom wanneer jy val hardop na Jesus toe. Miskien is dit vanaand weer daar. Die ou sake, die ou begeertes, die ou patroon van dinge doen. Die geheime deur wat jy dink jy toegemaak. Dit kom weer. Mense onthou dit, ons is nie gevrywaar van die goed nie. Dinge wat ons gedog het, want ek het nou oorwinning gekry. Net môre kom hy weer en hy kom klop. En in 'n oomblik van swakheid, kyk gewoonlik wanneer jy emosioneel 'n bietjie swak is, wanneer jy 'n bietjie af is geestelik, dan kom klop. As jy daai dag nou geïrriteerd is, Christine, weet ek onttrek nie so bietjie, want ek raak so knorrig soos 'n ding, jy kan nie aan my raak, want ek probeer vir my onttrek. Want ek weet, dis die tyd wanneer jy vyand kan klop. So ek probeer my distansieer dat ek net weer vir myself vind. Wonderlik. So al jy ook goed is doen. Maar luister mooi, jy is nie terug by die begin nie. Onthou dit nie. Moenie van die begin sê, nee. Jy het hier geval, man. Moenie nou weer hier wil begin nie. Tel net die leisels weer op en laat loop, man. As jy jou sonde kan raak sien, is dit reeds 'n teken. En dat God besig is om binne in jou te werk. Ja, Here, ek sien wat die val veroorsaak het. Sorry. Gaan aan. Moenie sit 'n broei op daai ding die hele tyd. As jy bedroef voel, is daar 'n verandering. Bedroef beteken hartseer voel oor dit wat jy gedoen het. Dis ek voel sleg hier. Dan moet jy weet nie, onthou 'n mens wat 'n verharde hart, voel nie sleg oor sonde. Nie uit 'n dik velletjie aangetrek, hy het 'n nostervel aangetrek oor sonde. Verstaan jy, so as jy nou sleg voel oor 'n ding, dis 'n verskriklike goeie positiewe teken. As jy na die Here Jesus toe hardloop in plaas van weghardloop, is jy in die regte rigting. Halleluja. Kom ons lees net op Spreuke 24, ek gaan hierdie vinnig, ons is amper klaar. Spreuke 24 vers 16. En ek staan daar vir dit lees maar nou. Want 7 maal val die regverdige en staan weer op, maar die goddelose struikel in die ongeluk. En hy bly daar. Wat sê al val die regverdige staan en weer. Ons gaan val. Jy sal val. Jy sal val totdat die Here Jesus kom.
Moenie net vir oorwinning bid nie, verander ook jou omgewing. Ons gaan miskien nou meer net links en regs kuier by plekke rondom. Ek bedoel, jy kan ons dan nie hier by 'n ry verloop en skit. Ja. Dis 'n verkeerde omgewing, man. Ek het gewyk van 'n ry. Ek het altyd die bietjie hare wat gehad. Daar het ek op mekaar van, jy gaan jou nek breek. Ons vra vryheid, terwyl ons steeds aan die kettinge vashou. Here, help my. Ja, maar ons sal vasloop aan ons goedheid in die verlede. God het jou lang al vrygespreek, net jy. Maak net jou hande oop. Release. Jy kan nie altyd die eerste gedagte beheer nie, maar jy kan besluit wat jy daarmee gaan doen. Versoeking, Satan kom altyd met 'n slegte gedagte. Jy besluit wat jy daarmee gaan doen. Jy hoef nie dit te herhaal nie. Bring dit na die Here Jesus. 2 Korintiërs 10 vers 5 sê, neem jou gedagtes in gevange. Voordat jy hier ingaan, jy hoop dat jy eers sien, wat se invloed dit van hê hier. As dit nie, sorry. Sien altyd so maklik opmaak hy vir die mens. Geestelike volwassenheid, ons gaan hier so praat, maar geestelike volwassenheid weet, jy erken dit vinnig. Jy weet waarheen dit lei. Dis hy dat jy begin volwasse, heilig raak. Jy weet wanneer om weg te stap. Jy weet wie om te bel as daar 'n probleem. Ek weet, ek hoef nie alleen te veg nie. Ek weet dat Jesus my hulp is. So roep net. Ons weet dat God vir ons daar is. Jy is nie alleen in hierdie geveg. As die Here Jesus al hierdie dinge leer gegaan het, maal 100 keer, weet hy dat ek en jy hom nodig het. Want hy het ons gemaak. Hy weet wat in ons gedagtes aangaan. So hy weet ons het hom nodig om ons hier deur te help. So moenie dat die vyand, God weet ons het hom nodig. Want hy sê, wie die aardbewoners waarheen die Satan geval het. So hy weet waarmee die vyand besig is. Moenie dat die Satan vir jou belieg en vir jou laat sleg voel oor dit wat jy deurgaan. Hy weet, God weet, hy gaan jou nie los. Hy weet, hy gaan vir jou versoek tot in die uiterste om vir jou te laat val. So God weet, sê vir Here, my krag is te min. Ons nou by Woensdag, ek het gister namiddag het ek begin herstel van Maandag wat ek net nie lekker, man, daar's net te veel. Mense sit so baie in en dan is daar soveel teleurstellings partykeer en. Ag, dit is sommer net. Gister namiddag te voel ek, hier kom God weer vir my deur. Sien dat hy is nog altyd daar. Dis ons nou maar net, jy het nou 'n worsteling binne in jou. Jy het nou 'n oorlog wat jy jouself weer moet uitsorteer. Jy het nou klomp hoekoms en waarom. So, sit net 'n bietjie terug. Moenie in hierdie, jy sê maar ek sal moet, ek is nou die herder, ek sal moet, nee. Ek is ook net 'n mens. Ons almal is net mens. Ons het almal hulp van God nodig. Net 'n bietjie teruggesit. Ek is 'n bril leeu of chop of 'n vlam of wat. Ek alles vonk en wat. So ek het net teruggesit, want anders as jy emosioneel onstabiel is, dan werk dit ding nie lekker. So sit terug. En gister namiddag voel ek hier gee die God weer die krag. Soveel dat ek vir 3 ure gisternag wakker is. Kan ek wat die preek gee? Nee. Spullik so. Ek is nou wakker. Amen. Iemand vir ons afsluit. Here, ek wil U loof en ek wil U prys. En ons is so dankbaar, Here,